is immers die boodskap wat julle van die begin af gehoor het. Ons moet mekaar lief hê. Moenie so skaam wees nie. Hy het aan die bose behoort en hy het sy broer verhoor. En waarom het hy hom verhoor? Omdat sy eie dade sleg was en sy broer sin reg. Broers, moenie verbaas wees in die wêreld julle haat nie. Ons weet dat ons klaar in die dood na die lewe oorgegaan het. Want ons het ons broers lief. Nie lief het nie, bly in die dood. Elkeen wat sy broer haat, is 'n moordenaar. En julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe in hom het nie. Hierin weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Die laaste besittings het sy broers sien gebrekheid, maar geen gevoel vir hom het nie. Hoe kan die liefde van God in hom wees? Liewe kinders, ons liefde moet net woorde en lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word, en dan in opregtheid. Hierdie kan ons ook te wete kom, dat ons aan die ware God behoort, en kan ons gewete voor hom tot rus bring. As ons gewete ons veroordeel, God is groter as ons gewete, en hy weet alles.
Ons het liefde omdat God ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief, en hy haat sy broer, is hy verleenaar, want wie sy broer wat hy kan sien nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê. Wat hy nie kan sien, en hierdie gebod het ons van hom gekry, wie vir God lief het, ook sy broer lief het. Want ek en jy
God is daar geen sonde nie. Daarom verwag hy dat ons sy eie, sy kinders, nie meer in sonde moet leef nie. Ons gaan in die lig leef en van die lig getuig. Ons is tog immers kinders van die lig. Ons kan 'n egte, intieme, persoonlike verhouding hê met hom wat die lig gebring het. As jy in die sonde leef, bly jy in die duisternis. Dan is jy geen verloste mens wat 'n persoonlike verhouding met God het nie. Dan is jy 'n leenaar wat God jouself en jou naaste bedrieg. Dan val jy in jou Christelike integriteit. Daarom, broer en suster, pas op. Jy kan die naam van die Here bely, maar dan ook in die duisternis bly en die dood verkondig. Want jy lewe in die lig. Jy moet die verlossing wat jy ontvang het sigbaar maak in jou lewe. Jy moet die lig in hierdie wêreld gaan skyn. Ja, jou optrede, jou dade, moet die lig wat in jou leef weerspieël. Jy kan nie in God se lig kan leef as jy dade deur sonde verduister is nie. Jy kan ook nie sonde ontken asof dit nie bestaan nie. Jy moet jou sonde bely. Dan erken jy dat God vergewe. Dan erken jy dat hy die middelaar is wat vergifnis voorsien. Jy is kind van die lig. Daarom moet Christus Jesus gestalte in jou lewe kry. Jesus is die voorbeeld wat die kwaliteit van jou lewe bepaal. Daarom is God se liefdesgebod ook vir jou. Jesus het voorbeeld gee nuwe inhoud aan jou lewe. Die nuwe in Jesus word die wyse waarop jy optree sigbaar. Die sonde bestaan in die duisternis word verplaas en jou liefdes bestaan in die lig. Liewe suster, die nuwe lig skyn reeds. Om God te ken beteken om hom te bely en om in hom te bly. Om in hom te bly impliseer 'n lewe in die lig wat sigbaar word deur sy gebooie te gehoorsaam. Sy gebooie bestaan daaruit om te glo en om mekaar lief te hê. Om te sê dat jy in die lig lewe, want jy gaan heen en jy haat jou broer, is 'n leen lewe wat van die duisternis getuig. As jy jou broer lief het, is daar nie plek vir haat en jaloesie of sonde teenoor hom nie. Want haat is die begin van 'n selfvernietigende pad. Duisternis verblind jou, sodat jy die lewe in jou, die lig in jou vernietig. Om die lig te leef is om Jesus sigbaar te maak deur jou optrede. Jy moet lief hê. Jou lewe moenie plek maak vir sonde wat jy God rebelleer of vyandig in God staan. Jy moet dit wat negatief en vyandig deur God is vir my. Om die Vader se liefde vir mens, die mens se liefde vir God, vereis onverdeelde trou. Hy het sy seun gegee, daarom die gelowige ook sy alles vir God gee. Julle moet mekaar lief hê. Julle moet bereid wees om julle lewe vir mekaar af te lê. Julle het in Christus mekaar se broers en susters geword. Om jou broer te haat, word jy die duivel aangedryf. En daarvoor was Kain die voorbeeld. Sy haat het tot die dood gelei. Nog sonder opregte liefde is net so ondankbaar as liefdesbestoon sonder geloof. Daarom is liefde sigbare geloof. Kind van God het ook ander kinders van God lief, omdat hulle dieselfde pa het. Die egtheid van wederwysige liefde vir mekaar word jou toets vir jou liefde vir God. Hoe kan 'n mens sien
dat jy God lief het? Broer en sister, deur hoe jy leef, deur jou lewenstyl, of jy die gebod van liefde gehoorsaam, of jy Jesus Christus daarin navolg. God is op die aarde deur die menswording van sy seun. Jesus is die lig vir die wêreld. En daarom, broer en sister, lewe in sy lig en laat die lig deur jou skyn vir hierdie wêreld. Jy moet God lief hê met alles in jou. En jy moet jou broer lief hê soos jouself. Dit is die ou gebod waarop die nuwe lig skyn en dit nuut gemaak het. Dit bepaal of jy in die lig of in die duisternis leef. Amen.